Ons is hier so backstage by Krone 2024 by Loftus en kyk wie loop ons raak vir Appel. Appel, middag. Goed om te ontmoet in lewende lywe. Ons wil by jou hoor, jy tree vandag weer op hier so by Krone. Wat sal jy sê, hoe voel dit vir jou om by so groot skare op te tree, voor so groot skare? Wel, ek is in ekstase en ek is regtig baie opgewonde. Ek dink dit sal ooit weggaan. En wat was vir jou 'n spesiale oomblik met die oploop tot en met waar ons nou is? Ons het tog ons hard geoefen hierdie week, repetisies gehad en kan nie glo ons het uiteindelik uitgekom by vandag. So ek sien uit om te hoor wat die mense se reaksie is en verskriklik pret gehad saam met die span. Ja, so dit uiteindelik, die oomblik is nou. Is nou. Net maar is hy verby, al hierdie harde werk, dan is alles oor. En wat wil jy hê moet die mense wegneem van jou optrede by Krone? Yes, ek dink nie regtig, ek wil nie my optrede uitsonder nie. Ek dink hulle moet wegstap by Krone met 'n vol hart en sê, ek weet jy wat, ek het vir 2,5 ure vergeet van alles wat negatief is en ek kan sê, Jessie, dit was ongelooflik en ek is bly ek het gekom. Ja. Dit lyk vir my die meerderheid kunstenaars met wie ons nou al gepraat het vandag, sê vir ons daai selfde ding. Hulle wil hê die mense moet net vir daai tydjie 'n bietjie van alles vergeet en dit net geniet. Dis al. Dis hoekom ons hier is op die einde van die dag. Ons is nie hier om mense te herinner aan die slegte goed en die negatiewe goed. Die kuns van ons is juis om mense te herinner aan dit wat mooi is. Is daar enige spesiale iets wat vir jou uitgestaan het? Spesiale oomblik? Daar's regtig so baie om te noem. Dis regtig, dit is een groot ding. As jy een stukkie van die legkaart gaan uithaal, gaan alles in mekaar val. So alles is regtig vir my baie, baie ongelooflik. Appel, ons sê vir jou baie, baie dankie dat jy 'n tydjie kon afstaan om net 'n bietjie met ons te praat en ons gaan vir jou net nou maar dophou wanneer jy op die verhoog Ek sê verskyn. vir julle baie dankie dat julle tyd gemaak het om met my te gesels. Baie, baie, baie dankie.